Hallo julle. Welkom by hierdie week se huisgeloof video. Voor ons gaan dieper delf in ons huisgeloof video in, wil ons eers begin met 'n lekker check-in. Lewe gaan so vinnig en gejaagd verby, dat ons soms sommer verby mekaar leef. So ons gaan vandag lekker begin met 'n check-in en dan gaan ons dieper gaan. Yes. So neem gou 'n oomblik, pause die video en dan gesels julle oor die volgende drie vrae. Gee vir elke persoon in die gesin 'n kansie sodat almal ewe gehoor voel. Alright. Vraagie 1. Wat is jou gunsteling deel van hierdie week gewees? Vraagie 2. Wat het jou verskriklik laat lag hierdie week? En vraagie 3. Wanneer het jy bietjie moeg gevoel? Hierdie week gesels ons oor Pinkster. Pinkster vertel ons hoe God die Heilige Gees gestuur het om altyd by ons te wees. Hierdie week by die kerk het ons geleer dat die Heilige Gees altyd by ons is en ons nooit alleen los nie en ons altyd lei. Ja, so neem gou 'n oomblik om saam as gesin deur die teksgedeelte van hierdie week te lees. Klein kindertjies wat bietjie sukkel om te fokus, kan 'n stukkie papier vat en lekker daarop teken en skryf soos dat julle deur die stukkie lees. Hierdie week se teksgedeelte is Handelinge 2 vers 1 tot 4. Gesels nou saam as gesinne oor watse deel van hierdie teksgedeelte nou by jou bly. Is dit dalk 'n woord, 'n vraag, 'n frase of enigietsie waaroor jy wonder? Daarna kan julle die video pause en gesels oor die vragies wat op die skerm is. Dit was so lekker om saam met julle te kuier. Ek gaan vir ons afsluit met gebed, waar julle daarna ook as gesin lekker saam kan bid. Kom ons sluit die oë. Ag Here, so baie dankie dat U vir ons die Heilige Gees gestuur het, om altyd by ons te wees en ons altyd te lei op die regte pad. Sal U ons help om U stem beter te leer ken, sodat ons U kan volg tot die beste van ons vermoë. Ons dank U so baie vir U liefde en U genade. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Sien julle volgende keer.